Welkom julle nou nog 'n episode van my Wat maak jy reeks. Vandag het ek, nee, I didn't even tell them who I am. Okay. And En go. Welkom julle en welkom terug na my Wat maak jy reeks. Jy weet, ek is Bas en as dit hier kom, bak ons. En vandag het ek vir Vanya hier. Vanya, voordat ons begin, sê gou vir almal, wat maak jy? Soos Bas reeds gesê het, ek is Vanya, ek is 'n ma van twee onder twee. Wanneer ek nie tyd spandeer by die huis met my kinders en my man nie, werk ek vir 'n Kaapstad radiostasie, Good Hope FM. Wonderlik, en ons het al like, baie onderhoude gedoen op Good Hope FM. Dis korrek. Dit was die eerste keer toe ek 'n onderhoud oor kos gedoen het, was op Good Hope FM. So, dis soort van full circle dat jy nou vandag hier is. En ek weet dat jy hou ook baie van kook en bak. Toe dog ek, kom ons maak 'n crème brûlée. Fantasties. En vandag maak ons 'n sjokolade, wit sjokolade en rooibos crème brûlée. Ons is in Suid-Afrika en jy weet, rooibos is baie tradisioneel hier in ons land. En nou, wanneer, sê vir my, het jy al ooit 'n crème brûlée gemaak? Weet jy, Bas, om die waarheid te sê, ek is versot op crème brûlée, Aha. maar dit is een dessert wat ek nog nooit gemaak het nie. Ongelukkig nie. Ek weet dat 'n mens dit moet regkry. Oh, die druk is op my vandag om vir jou die beste crème brûlée te gee. So eerstens, moet jy room hê wat jy nou verhit. En ons het ons room met rooibos teesakkies geïnfuse sodat ons dat die geur kry. Ja. Lovely. En dan net vir ekstra rooibos geur gaan ons nou 'n bietjie stroop ingooi. Dan gaan ons aan ons eiers toe. Nou, die eiers is mos nou die basis van 'n crème brûlée, maar ons gaan net die eier geel gebruik. So ek gaan gou net vir jou Ooh ja, jy weet, maar dit is goed. Dit proe goed so. Ja. Is Wie goeie nou, cholesterol. die lewe is kort. Absoluut. So, separate nou jou eiers en dis best om jou eiers te separate wanneer dit koud is. Dan gaan dit nou makliker werk en baie eenvoudig, van dop tot dop gaan jy net oor en weer totdat jy net die eier geel het. Dis reg, so ons gaan nou net in daardie bak in. Dit is 'n goeie wenk. Dit Wil jy nou nie vir my help hier met die eiers? Ek sal, maar ek moet jou waarsku. Moet Ek nou het nie. altyd stukkies dop in my geskeide eier. Dis reg. Ons leer soos ons aangaan. Okay, my dear. Stadig. Daar het jy dit. Kyk, net een keer se probeerslag in jou midde en ek is 'n vrou. Kan jy nou sien? En dan laaste tweeetjies. Dan kan ons ons room oorbring. Maar voordat ons daai doen, het ons net 50 gram strooisuiker wat ons nou met ons eiergeel gaan klits. Maar wees ook versigtig, want die suiker brand die eiergeel, so dit kook dit amper. So jy moet baie gou werk. O, Ja. dis nou vir jou interessant. Dan ek gaan nou 'n groter bak maak hier. So gaan gou net, as jy net gou kan aangaan, gaan ons gou net hierdie transfer. Ons dieselfde bak gebruik, so ons kan hom nou daarin gooi. Is dit reg so genoeg? Ja. Dan wil ons nou stadig die temperatuur van die eiers en na die temperatuur van die room toe bring. So ek gaan stadig hierdie ingooi. Dit gaan jy net klits. Okay. Ja, ons soek nou nie roereier nie. O nee, dankie. Ek het al klaar, jy kan maar vinniger. Ek het al klaar ontbyt geëet, so. En dan nog 'n wenk is dat jy moet 'n waterbad voorberei. So as ons gaan net daardie goed oor kan skuif. En die waterbak gaan se protection tussen die eiers en die hitte van die oond. O, dit maak sin. Werk, ja. ja. Want as jy in elk geval met eiers werk bo op die stoof, as jy nou eier gaan bak of Stadig, ja, jy kook hom stadig. Presies. Dan in die oond in vir so 30 minute. Jy weet, my soettand is omtrent groot. So, nou gaan ons ons crème brûlée klaar maak. So ons vat nog strooisuiker, nog suiker op suiker op suiker. Strooi hom oor. Lekker egalig. Oor. En gooi maar baie, want ek gaan jou nou wys wat gaan gebeur. Ek gaan hom skud. Okay, ek verstaan. Mooi. Maak seker dat die hele, as jy nou, Ja, okay, gaan lekker bros wees. Dan sê hy. Dan gaan ons in. Kraak het so mooi soos glas. Ja, ek verstaan. Okay. Jy moet laat ek een self probeer. Nee, jy gaan nie, gaan wys gou vir jou. So maak net seker dat jy die verstand dieselfde hou, sodat jy dit nie brand nie. Dat Dit is jy eintlik- weet. Ja, dit is verskriklik lekker. Aardbeie insit. Dan 'n sjokoladeblokkie. Oh, En dan net vir ekstra suiker het ek my gunsteling caramel pop. Oh, dis Vir so nog lekker. crunch. Net in geval jy nie Nee. dat die crack kry nie. Ja. Okay. Kom ons kyk gou. Toets, toets. Wonder. Ooh. Nou, Het hy gewerk? Hy het. Jy's 'n meester. So, wys vir my nou, wat maak jy? Wat dink jy van Vanya af? En join ons weer volgende keer.